1 Petrus 2 vers 1 tot 10. Hou dan op met elke vorm van kwaad, met alle bedrog, huichelary, jaloesie en kwaadpratery. Soos pasgebore kindertjies smag na melk, moet julle smag na die suiwer geestelike melk, sodat julle daardeur kan opgroei en die saligheid verkry. Julle het immers ondervind dat die Here goed is. Kom na hom toe, die lewende steen wat deur die mense afgekeer is, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, om 'n heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring wat deur Jesus Christus vir God welgevallig is. Daarom staan daar in die skrif: Kyk, ek lê in Sion 'n hoekklip, uitverkies vir die ereplek. Wie in hom glo, word nooit teleurgestel nie. Julle wat glo, deel in hierdie eer. Maar vir die wat nie glo nie, geld die woorde: die klip wat deur die bouers afgekeer is, juis hy het die belangrikste klip in die gebou geword, en 'n klip waaroor 'n mens struikel en 'n rots waarteen jy jou stamp. Hulle struikel omdat hulle nie aan die woord gehoorsaam is nie. So het God dit ook vir hulle bestem. Julle daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeër geen volk nie, maar nou is julle die volk van God. Julle het toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. Petrus kom gee vir ons goeie raad. Hy sê ons moet ophou met elke vorm van kwaad, van bedrog, van huichelary, en ons moet soos babietjies smag na die onverwelklike woord van God. Soos babietjies huil en skree as hulle dors is vir melk, so moet ons smag elke dag na God se woord. En dan sê hy ook: laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, waarvan Jesus Christus die hoeksteen is. Ons weet vandag, omdat ons die Bybel lees, die Nuwe Testament lees, dat God nie in 'n tempel bly wat deur mense hande gemaak word nie. Nee, God bly binne in ons wat in hom glo. Vir die wat nie glo nie, is Jesus 'n struikelblok. Hulle val, hulle stamp hulle self teen hom. Maar vir ons wat glo, is hy die hoeksteen. Ons is sy uitverkore volk, ons is 'n koninklike priesterdom, ons is 'n nasie wat vir God afgesonder is, ons is die eiendomsvolk van God, en ons is dit alles sodat ons God se verlossingsdade kan verkondig. Daarom mag ons nie stil bly nie, daarom moet ons elke oomblik aangryp om te vertel wie Jesus is, om te vertel hoe God ons wil verlos, dat Jesus Christus die weg, die waarheid en die lewe is. Moenie stil bly daaroor nie. Getuig, God wil jou vandag gebruik, want jy is sy uitverkore volk, jy is sy koninklike priesterdom, jy is deel van die nasie wat God vir homself afgesonder het, die eiendomsvolk van God. Dankie Here, dankie dat ek aan U kan behoort, dankie dat ek deel is van U uitverkore volk hier op aarde. Ek bid dat U my sal help om te smag na U woord, om dit in te drink elke dag, om dit deel te maak van my lewe, sodat dit my sal voed en sal ondersteun. Hier is ek, hier is my lewe, Here, bou my op tot 'n geestelike huis wat vir U welgevallig is. En help my om vandag nie skaam te wees nie, maar om te praat en te vertel en te getuig van U goedheid in my lewe. Want aan U kom toe die lof, die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.